aankomen bij dag 13 van ik in mijn huis zal de Heere dien. En ik besef dus nou dag 13 en jullie het ook al bykie te veel tijd soms spandeer en van jullie mag ook al so bykie geïrriteerd wees met mekaar en het al in mekaar se hare wees. Maar ik wil jou aanmoedig met die skrifvers om juist nie daar te wees nie. Ons lees in Hebreërs 10 vers 24 tot 25, laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. En ek wil vir jou vra, wat kan jy vandag doen vir jou familielede of dalk vir iemand anders oor die foon, waar jy juist liefde aan hulle kan bewys? En dan sê die skrif verder, ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan, en dit des te meer naarmate julle die oordeelsdag sien naderkom. Ek weet, is 'n bietjie ironiese skrif om te lees, om te sê, hoorie, maar, jy weet, kom by die kerk by mekaar, dit gaan nie helemaal nou gebeur nie, maar ons sien uit om julle te sien, wanneer die tydperk voorbij is. En dan die vraag, net vir vandag, die eerste een is, het jy idees, hoe ons mekaar kan aanspoor tot liefde, en die volgende een, prioritiseer jy die samenkomst van gelowiges in jou lewe en in jou gesinslewe.